Ek is Niels Ferreira van die Ferreira Groep. Ons hou hierdie jaar ons eerste aandeelveiling in Harry Smit op ons plaas Grootdraai, 21 Maart 2018. Ek nooi al die beestliefhebbers uit. Kom geniet die dag en kom deel die dag saam met ons. Ons het 'n redelike groot aanbod vir die dag van aandeeldiere, goed uitgeselekteer. Dit is 'n verskeidenheid van diere van oopversies, dragtige verse, koeie met colors, goeie klomp 3-in-1's en moenie die bulle misloop nie. Daar's 20 tot 25 bulle op die veiling. Een besonderse bul in lot nommer 100. Ons nooi uit om na hom toe kom kyk. Is 'n beproefde bul. Daar sal nageslag van wees op die veiling. Sy moeder sal op die veiling wees met haar nuutste kalf. Volledige inligting sal beskikbaar wees van elke lot, veral in die 3-in-1's. Ons het lotte gesorteer waarin spesifieke lotte slegs verskalwers sal aangebied word saam hulle moeders en ander lotte sal aangebied word saam met oskalwers. Meer as genoeg inligting sal op die katalogus beskikbaar wees. Ouderdom van diere, geslag van kalvers, gewigte van kalvers en so meer. En ons nooi en elkeen om hierdie dag met ons te kom geniet. Meer inligting kontak my gerus of besoek ons blok weekliks vir opdaterings.